Ons trek nou by dag 2 van die George Landbou Skou. Ek is Barend van Bakgat TV en welkom by die skou. Ek wil jou vra as jy graag skou toe wil kom. Om iemand in die comment, gaan tag iemand in die comments. En met die hashtag sien jou by die skou. Kom ons gaan kyk so 'n bietjie vinnig wat gaan hier aan vandag. Nou as jy bekommerd is oor jou voertuig hierso by die skou, moet nie wees nie. Hier is ons bekwame mense en hier by my is een van hulle, David Wood. Dit is David van David en Goliath. Nou is hy. Nou sê is die skelms Goliath. Nee, glad nie. Nou sê oom David, vertel ons gou-gou, jy kyk bietjie na die karre Ja, hierso. ek doen dit al 15 jaar. En ek probeer my bes om dit te doen. En die karre nie weg dat weggeraak en gesteel word nie. Ja. Nou as hierso iets moet gebeur, wat gaan oom doen? Ek moet maar kyk na die karre, as hy my raak kry, as hy my raak kry, maar ek sal die kar vashou. So vashou. So dankie vir die harde werk terwyl die mense rustig daar binne kuier. Ons waardeer dit. Nou hierso by die hek word jy voorgekeer deur die vriendelike span van Ticket Pro. En die kaartjies wissel van dag na dag. Gaan kyk maar net op die website landbouskou.co.za en die kaartjies wissel enigiets van R30 na R100 per persoon, afhangende van watse dag jy kom en of jy pensionaris is, volwasse kind. So gaan maak maar net seker wat is die pryse. Nou hier by die skou is jy baie veilig. Sou iets gebeur, die mediese dienste is hierso op standby. Nou die Afrikaanse woord my ontgaan. Hier by my is Bux. Bux, baie dankie. Baie, baie dankie, Barend. Nou sê, vertel ons gou, is julle gereed vir wat alles hierso? Ja, ons is vol toegerus. Ons is 'n geregistreerde mediese diens, so ons het alles in plek. Al die nodige toerusting wat die wet vereis. So ons is op bystand en enige iets wat gebeur, is ons slaggereed daarvoor. So ons kan behandel en vervoer. Ek sien julle het 'n voertuig hierso, julle het 'n bed daar binnekant vir alles. Ja, nee, ons is reg. Die wet knyp ons, ons moet in plek wees, so ons hou daarvan en ons is gereed vir dit. Ah, sê, maar baie dankie vir julle harde werk ook hierso gedurende die skou. Dankie. Ja, en ek glo dit sal goed gaan en hier is aan goeie voete. Ah, sê. Nou kyk, dit is vandag, gister en vandag was nou koud, nê, nee, maar Saterdag is nou die warm dag. Warm dag, ja. Het julle daarom 'n ou sonbrandolietjie daar? Ja, ons het ietsie en ons het 'n ys en ons het alles, so ons kan 'n ou red waar het moet. Daar sê, Bux, baie, baie dankie. Ah, sê, dankie, lekker dag vir julle. Hierso by my is Corneille Botha, die president. Kyk, hulle wil jou nie president gemaak het nie. Ja, die storie van die president is 'n moeilike saak. Dis baie verantwoording en almal het nie ewe groot leerbanke in hulle huise nie. Nou as jy nou nie weet waarvan ons praat nie, ons het destyds het ons so 'n videoetjie gemaak wat ons gesê het ons stem vir Corneille. Dit was net so voor die verkiesing vir landspresident, maar ek weet nie, dit het toe nou nie gebeur nie. En dalk moet ons 'n party eers stig. Miskien moet ons, ja, miskien iets soos die George Landbouskou party of so iets, jy weet, en dan kan 'n mens van daar werk. Corneille, al die grappies op 'n stokkie, vertel gou vir ons, hoe loop die skou sover? Nee, Barend, die dinge loop so stroopie by ons. Dit is regtig, ons is geseënd gewees. Gister het ons 'n goeie dag gehad. Dit was ons openingsdag gewees. En ja, donderdag is eintlik maar 'n stillerige dag normaalweg, maar dis ook spesiaal so ingebou sodat 'n mens bietjie kan voete vind, jy weet, laat al die stalletjies en almal in die diere kan voete vind. Ja. Maar vandag, regtig waar, hier is al 'n hele klompie mense hier deur die skou. Ons skou se uitleg is vanjaar besonder goed. Ja. Die vloei is lekker, alles is lekker en ons het 'n enorme hoeveelheid industriële stalletjies wat hier is, goed wat boere gaan wil sien, trokke, Scania trokke wat die eerste keer hier is en mooi trekkers, 'n verskriklike mooi trekker uitstalling wat hier is en natuurlik die ou trekkers is ook hier so. Ja, en dan ons perde afdeling loop baie, baie mooi. Ons heavy drafting perde het vandag vanoggend ingekom. Mense, julle sal nie glo nie, ek het vanoggend gesien hoe met 'n ruiter op 'n leer klim op bo op die perd te klim. Dis 'n movie se perd. So kom kyk hulle. Hulle trek môre 'n log, jy weet daai groot paal trek hulle hierso. So dit gaan nie so wees en dan die perde, normale skouperde, saalperde, dis al in die gang Donderdag, Vrydag en Saterdag. Dan môre aand 'n bietjie stockcars natuurlik wat hier is, klomp kosstalletjies, ons pluimvee is heavy aan die gang. Verskriklik baie hoenders. Seker die meeste in 'n lang tyd. Ons doen nou net prysuitdeling, besig om die prysuitdeling te doen. So ja, die hoenders loop mooi en dan ja, kom kuier saam. Rian Benadé is môre aand hier. Vanaand is Armand Hofmeyer hierso. Gister het ons 'n baie baie goeie en suksesvolle saakontbyt gehad. Ons het vir Christo van der Rede hier gehad wat natuurlik van die FW de Klerk Stichting is en minister Ivan Meyer was hierso gewees, die minister van landbou. So ons het lekker saam met hom gekuier. Hy het bietjie trekker gery hier by die skou en ja, dit was sommer net lekker geweest. Môre vir oulaas nog lekker honde. Ons het die agility honde hierso môre en Sondag. Mense, as julle nie skou toe kom, julle gaan uitmis, julle gaan so spyt wees. Julle gaan net op die TV, op Bakgat TV sien van die skou. Ja, dit is nie lekker, dit is goed om te kyk, maar dis beter om hier te wees. Verseker. Jy kan self op die TV wees van Bakgat TV as jy hier is. Ons neem jou af, Barend neem jou af en dan kan jy jouself op die TV kyk. Daar's hy, daar's hy, daar's hy, daar's hy. Corné, dankie. Dankie, lekker cappuccinootjie. Mooi loop.